Dat ding raai. Sy is die wijze van haar die nie, ne? En zo weet wat sy hoef te weet. Wel, sy gaat ene van die tijd vir my kom wis. En daar gaat die hele bombas. I mean, sy weet ene wij van my en my maas het doen en later. So ek, my, dis wel die hele pietse vir haar punt. Sy is reg. Ek kan nie van jou weghou, nie. Maar sy moet net jou bek hou oor my en my besigheid. Verstaan sy? Sê maar nou, ek wil. Wat gaat sy daar? Van hulle as het sy met jou mama gepraat. Die stupid vraag is die. Lyk het vir jou asof ek overseas schools hier binnen kan kry? Huh? Sy het baat, he. Hy maak ook die saak, he. Sy, interessant. Van ek en sy praat aan by elke dag. Nou, wel weet sy, het eindse by jou vastmaak. Hey, Bompie. Jy was nog nooit die prins achter die galante en baie, Nina. Angel won by my, van tyus wat Dorothy instructed. So jy kan maar vir jou sister, jy sê, whatever jy wil, as jy my net oppas, wat jy nie vir mommy dearest kwaad maak, he. Want jy weet wat maak sy as sy kwaad is.